1 Kronieke 7. Die 4 seuns van Isaskar was Tola, Puva, Jasub en Simron. Die seuns van Tola was Uzi, Refaya, Jeriel, Jagmai, Jipsam en Samuel. Elkeen van hulle was 'n leier van hulle familie. Teen die tyd van koning Dawid was 22,600 manne vir militêre diens beskikbaar uit die families. Die seuns van Uzi was Serachia. Die seuns van Serachia was Michael, Obadja, Joel en Jesia. Hierdie 5 het die leiers van families geword. Tussen hulle afstammelinge was 36,000 beskikbaar vir militêre diens, want al 5 van hulle het baie vroue en kinders gehad. Die totale aantal manne wat beskikbaar was vir militêre diens van al die families van Isaskar was 87,000. 3 van Benjamin se seuns was Bela, Beker en Jediael. Die seuns van Bela was Esbon, Uzi, Uziel, Jeremot en Iri. Hierdie 5 soldate was die leiers van families. Die totale aantal manne wat vir militêre diens beskikbaar was 22,034. Almal van hulle se name is opgeteken in hulle geslagsregister. Die seuns van Beker was Semira, Joas, Eliezer, Eljoenai, Omri, Jeremot, Abia, Anatot en Alemit. Volgens hulle geslagsregister was daar 20,200 manne beskikbaar vir militêre diens tussen hulle afstammelinge, buiten hulle familie se leiers. Die seuns van Jediael was Bilhan, die seuns van Bilhan was Jehus, Benjamin, Ehud, Kenaana, Setan, Tarsis en Achisagar. Hulle was die leiers van die families van Jediael. En tussen hulle afstammelinge was 17,200 manne vir militêre diens beskikbaar. Die seuns van was Supim en Gupim. Husim was die seun van Ager. Die seuns van Naftali was Jagsiel, Guni, Jeser en Silem. Hulle was afstammelinge van Bilha. Die seuns van Manasse by sy Arameese byvrou was Asriel en Makir. Makir was die pa van Gilead. Makir het vir Gupim en Supim vroue gekry. Makir se suster se naam was Maaka. Een van sy afstammelinge was Selofgat, wat net dogters gehad het. Makir se vrou Maaka het 'n seun gehad wat sy Peres genoem het. Sy broer se naam was Seres. Die seuns van Peres was Ulam en Rekem. Die seun van Ulam was Bedan. Hulle is almal geag as Gileadite, afstammelinge van Makir, die seun van Manasse. Makir se suster Moleket het geboorte gegee aan Isot, Abiezer en Magla. Die seuns van Semida was Agian, Sekem, Likhi en Aniam. Die afstammelinge van Ephraim was Sutelag, Beret, Tagat, Elada, Tagat, Sabat en Sutelag. Ephraim se seuns Eser en Elad het probeer om vee van die boere naby Gat te steel, toe hulle doodgemaak is. Hulle pa Ephraim het baie lank oor hulle getreur en sy familie het hom kom troos. Daarna het Ephraim by sy vrou geslaap en sy het swanger geword en geboorte aan 'n seun gegee. Ephraim het hom Beria genoem as gevolg van die tragedie wat die familie getref het. Ephraim het 'n dogter gehad met die naam Seera. Sy het Bet-Horon onder en Bet-Horon bo gebou en Usin Seera. Ephraim se geslagslyn was Refag, Resef, Delag, Dagan, Ladan, Amihud, Elisama, Nun en Josua. Die afstammelinge van Ephraim het in die grondgebied gebly wat Betjaal met sy omliggende dorpies na die studie ingesluit het. Naara na die ooste, Geser met sy omliggende dorpies na die weste
en Sichem met sy omliggende dorpies na die noorde, tot sover as Aja met sy dorpies. Langs die grens van Manasse was die stede van Bet-San, Taanach, Megiddo en Dor, almal met hulle omliggende dorpies. Die afstammelinge van Josef, die seun van Israel, het hier gewoon. Die seuns van Aser was Jimma, Jesua, Jeswi en Beria. Serah was hulle suster. Die seuns van Beria was Geber en Malkiel, wat die pa van Bersait was. Die seuns van Geber was Jaflet, Semer en Gotam. Sua was hulle suster. Die seuns van Jaflet was Pasak, Bimhal en Aswat. Die seuns van Semer was Achi, Roga, Guba en Aram. Die seuns van sy broer Gotam was Sofag, Jimna, Seles en Amal. Die seuns van Sofag was Soag, Garnefer, Soal, Beri, Jimra, Beser, Hod, Sama, Silsa, Jitran en Beera. Die seuns van Jitran was Jefune, Pispa en Ara. Die seuns van Ula was Arach, Ganiel en Risja. Elkeen van hierdie afstammelinge van Aser was die leier van 'n familiegroep. Hulle was ook almal vaardige soldate en prominente leiers. Daar was 26,000 manne wat vir militêre diens beskikbaar was tussen hulle afstammelinge wat in die geslagsregister opgeteken is. 1 Kronieke 8. Die seuns van Benjamin was in volgorde van ouderdom. Bela die oudste, Asbel, Agrag, Noga en Rafa. Die seuns van Bela was Art, Gera, Abihud, Abisua, Nahaman, Ahoa, Gera, Sefofan en Goram. Die seuns van Ehud, almal leiers van families wat by Geba gebly het, is uitgedryf en het na Managat getrek. Ehud se seuns was Nahaman, Achia en Gera. Gera, pa van Osa en Agihud, het hulle gelei toe hulle getrek het. Nadat Sacharaim sy vroue Gusem en Bahara geskei het, het hy kinders in die land Moab gehad. Godes, sy nuwe vrou, het geboorte gegee aan Joabab, Sipja, Mesa, Malkam, Jeus, Sakia en Mirma. Hierdie seuns het almal die leiers van families geword. Sacharaim se vrou Gusem het alreeds geboorte gegee aan Abitub en Elpahal. Die seuns van Elpahal was Eber, Misam, Semet, wat Ono en Lot en hulle omliggende dorpies gebou het, asook Beria en Sema. Hulle was die leiers van families wat in Ayalon gebly het en die inwoners van Gat verjaag het. Ahio, Sasak, Jeremot, Sabatia, Arad, Eder, Michael, Jesba en Joga was die seuns van Beria. Sabatia, Mesulam, Giski, Geber, Jesmerai, Jeslia en Jobab was die seuns van Elpahal. Jakim, Sikri, Sabdi, Eliana, Silatai, Eliel, Adaya, Beraya en Simrat was die seuns van Simi. Jespan, Eber, Eliel, Abdon, Sikri, Hanan, Hanania, Elam, Antotia, Jefdia en Peniel was die seuns van Sasak. Samserai, Zacharia, Atalia, Jaharesia, Elia en Sikri was die seuns van Jerugam. Hulle was die leiers van familiegroepe en hulle name is opgeteken in die geslagsregister. Hulle het almal in Jerusalem gewoon. Gibeon se pa het in Gibeon gewoon. Sy vrou se naam was Mahaka en hulle oudste seun se naam was Abdon. Die ander seuns was Sur, Kis, Bahal, Nadab, Gedor, Ahio, Seker en Miklot, wat die pa van Sima was. Al die families het naby mekaar in Jerusalem gebly. Ner was die pa van Kis. Kis was die pa van Saul. Saul was die pa van Jonathan, Malkisua, Abinadab en Esbahal. Jonathan was die pa van Meribbaal. Meribbaal was die pa van Micha.
Micha was die pa van Piton, Melek, Tagria en Agas. Agas was die pa van Jehoada. Jehoada was die pa van Alamet, Asmawet en Simri. Simri was die pa van Mosa. Mosa was die pa van Bina. Bina was die pa van Rafa. Rafa was die pa van Elasa. Elasa was die pa van Asel. Asel het 6 seuns gehad: Asrikam, Bokeru, Ismael, Searia, Obadja en Hanan. Hulle was Asel se seuns. Asel se broer Esek het 3 seuns gehad: Ulam, die oudste, Jehus die tweede en Elifelet die derde. Die seuns van Ulam was almal vaardige soldate en ervare boogskutters. Hulle het baie kinders en kindskinders gehad, 51 in totaal. Hulle was almal afstammelinge van Benjamin. 1 Kronieke 9. Die hele Israel se name is in geslagsregisters opgeskryf in die boek van die konings van Israel. Die mense van Juda is in ballingskap na Babel weggevoer omdat hulle ontrou aan die Here was. Die eerste wat weer na hulle eiendom aan die dorpe waar hulle voorheen gebly het teruggekeer het, was gewone Israeliete, priesters, leviete en tempelbediendes. Mense van die stamme van Juda, Benjamin, Ephraim en Manasse het gekom en in Jerusalem gaan bly. Een familie wat teruggekom het was die van Utai, seun van Amihud, seun van Omri, seun van Imri, seun van Bani, 'n afstammelinge van Perez, seun van Juda. Ander wat teruggekom het was van die Siloniete groep, insluitende Asaja die oudste en sy seuns. Van die Serach groep het Jeuel en sy familie teruggekeer. Altesaame 690 families van die stam van Juda het teruggekom. Van die stam van Benjamin het Salu, seun van Mesulam, seun van Hodaiua, seun van Sinua, Jebnia, seun van Jeroham, Ela, seun van Uzi, seun van Mikri, en Mesulam, seun van Sefatja, seun van Reuel, seun van Jebnia, teruggekom. Hierdie manne was almal leiers van families en hulle name is opgeteken in die geslagsregister. Altesaame 956 mense van die stam van Benjamin het teruggekom. Tussen die priesters wat teruggekom het was Jedaja, Jojarib, Jakin en Asaria, seun van Gilkia, seun van Mesulam, seun van Sadok, seun van Merayot, seun van Agitub. Asaria was die hoofamptenaar van die huis van God. Ander priesters wat gekom het was Adaja, seun van Jeroham, seun van Pasgoer, seun van Malkia, en Masai, seun van Adiel, seun van Jagsera, seun van Mesulam, seun van Mesilemot, seun van Immer. Altesaame 1760 priesters het teruggekom. Hulle was leiers van families en bekwame manne. Hulle was verantwoordelik om in die huis van God te dien. Die leviete wat teruggekom het was Semaja, seun van Gasub, seun van Asrikam, seun van Gesapja, 'n afstammelinge van Merari. Bakbakar, Geres, Galal, Matanja, seun van Micha, seun van Sikri, seun van Asaf, Abda, seun van Samua, seun van Galal, seun van Jedutun, en Berekja, seun van Asa, seun van Elkana, wat in die gebied van Netofa gebly het. Die poortwagters wat teruggekom het was Salom, Akub, Talmon, Ahiman en hulle familie. Salom was die hoofpoortwagter. Voor hierdie tyd was hulle verantwoordelik vir die koningspoort aan die ooste kant. Hierdie manne was die poortwagters vir die kampe van die Leviete. Salom was die seun van Kore, 'n afstammeling van Abiasaf van die Korag groep. Hy en sy familie, die Koragiete, was verantwoordelik om die ingang na die heiligdom te beskerm, net soos hulle voorouers die tabernakel in die kamp van die Here beskerm het. Pinias, seun van Eleazar, was vroeër in beheer van die poortwagters en die Here was met hom. Later was Sagaria, seun van Meselemia, verantwoordelik om die ingang na die tent van ontmoeting te beskerm.
Altesaame was daar 212 poortwagters in daardie dae en hulle name is almal in geslagsregisters in hulle dorpe opgeteken. Dawid en die siener Samuel het hulle voorouers aangestel omdat hulle betroubare manne was. Hulle en hulle afstammelinge was verantwoordelik om die ingang na die huis van die Here te beskerm, die huis wat voorheen 'n tent was. Die poortwagters moes aan al 4 kante staan, oos, wes, noord en suid. Hulle naasbestaandes het van tyd tot tyd uit die dorpies gekom om vir periodes van 7 dae hulle pligte te deel. Die 4 hoofdeurwagters, almal Lewiete, het groot vertroue geniet, want hulle was verantwoordelik vir die skatkamers en skatte van die huis van God. Hulle het in die nag rondom die huis van God gebly, want hulle moes dit beskerm. Dit was ook hulle werk om die ingange elke oggend oop te sluit. Party van die hekwagters moes ook sorg vir die verskillende gereedskap wat in die tempel gebruik is. Hulle moes sorg dat dit uitgeneem en teruggebring word sonder dat iets verlore gaan. Ander was verantwoordelik vir die meubels en al die heilige voorwerpe, ook die fynmeel, wyn, olie, wierook en speserye. Maar dit was die priesters wat die speserye en wierook voorberei het. Matitja, 'n Lewiet en oudste seun van Koragiet, Salom, was verantwoordelik vir die brood wat vir die offers gebak is. En partylede van die Kehatite groep was verantwoordelik vir die brode wat elke Sabbat op die tafel geplaas is. Die musikante, almal prominente Lewiete, het in die tempel gewoon. Hulle was vrygeskel van ander verantwoordelikhede omdat hulle alle ure aan diens was. Al hierdie mans het in Jerusalem gewoon. Hulle was die hoofde van Lewitiese families en is in hulle stamme se geslagsregisters as prominente leiers aangeteken. Jeiel, die pa van Gibeon, het in Gibeon gebly. Sy vrou se naam was Maaka en sy oudste seun se naam was Abdon. Jeiel se ander seuns was Sur, Kis, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahiu, Seker en Miklot. Miklot was die pa van Sima. Al hierdie families het naby mekaar in Jerusalem gebly. Ner was die pa van Kis, Kis was die pa van Saul, Saul was die pa van Jonathan, Malkisua, Abinadab en Esbaal. Jonathan was die pa van Meribaal, Meribaal was die pa van Micha. Die seuns van Micha was Piton, Melek, Tagia en Agas. Agas was die pa van Joada, Joada was die pa van Alamed, Asmavit en Simri. Simri was die pa van Mosa, Mosa was die pa van Bina, Bina se seun was Refaya, Refaya se seun was Elasa, Elasa se seun was Asiel. Asiel het 6 seuns gehad en hulle name was Asrikam, Bokeru, Ismael, Searia, Obadja en Hanan. Hulle was Asiel se seuns. 1 Kronieke 10. Die Filistyne het Israel aangeval en die manne van Israel moes vir die Filistyne wegvlug. Baie is teen die hange van die Gilboa berg doodgemaak. Die Filistyne het vir Saul en sy seuns ingehaal. Hulle het 3 van sy seuns doodgemaak vir Jonathan, Abinadab en Malkisua. Die geveg het baie swaar rondom Saul geword en die Filistynse boogskutters het hom gesien en raak geskiet. Saul het vir sy wapendraer gesê: "Trek jou swaard uit en steek my dood voor hierdie heidense Filistyne kom en my verneder." Maar sy wapendraer was baie bang en wou dit nie doen nie. Toe vat Saul sy eie swaard en val daarin. Toe sy wapendraer besef dat Saul dood is, het hy ook in sy swaard geval en gesterf. So het Saul en sy 3 seuns saam gesterf, sodat sy koningshuis beëindig is. Toe die Israeliete in die Jesreel vlakte sien dat hulle leer gevlug het en dat Saul en sy seuns dood is, het hulle stede verlaat en gevlug. Die Filistyne het die stede beset en daar gaan woon. Die volgende dag toe die Filistyne uitgaan om die gesneuweldes te plunder, vind hulle die lyke van Saul en sy seuns op Gilboa berg. Hulle het sy lijk gestroop, van sy wapens en sy kop afgekap. Toe het hulle boodskappers deur die hele land van die Filistyne gestuur om die goeie nuus aan hulle afgode en die volk bekend te maak.
Hulle het sy wapens in die huis van hulle God gesit en sy kop in die tempel van Dagon vasgeslaan. Die mense van Jabes Gilead het gehoor wat die Filistyne alles aan Saul gedoen het. Toe het hulle soldate gegaan en die lyke van Saul en sy 3 seuns teruggebring na Jabes toe. Hulle het die oorskot onder die eikeboom in Jabes begrawe en 7 dae lank gevas. Saul is dood omdat hy ontrou aan die Here was. Hy het nie die Here se opdrag gehoorsaam nie en het selfs leiding by iemand gaan soek wat geeste oproep. Hy het nie die Here geraadpleeg nie, daarom het die Here hom doodgemaak en die koningskap aan Dawid, seun van Isai, gegee.